Klasse, hoor ek, is overcrowded. Kom ons, ek weet of juffrou dit kan gee nie. Ons vat dan nie juffrou se klas nie. Ons vat in algemeen. En hoeveel kinders is daar in 'n klas? Wel, op En die ekskuus oomblik tog, voor juffrou dit antwoord. En hoeveel is veronderstel om dan te wees? Okay. So in ons klasse is daar, in die meerderheid van ons klasse is daar net so oor die 30 leerders, nê? Nee? En vir ons wat nou al met 40 plus leerders gedeel het in die verlede, is dit nou 'n breeze. Nee, is dit 'n breeze, maar dit is nie in al die gevalle nie. Ons het wel klasse waar daar leerders 40 plus in is en dit is nogal challenging. Ja. En ongelukkig is dit iets waaroor die skool nie beheer het nie. So wat ek daarmee bedoel is, daar is nie genoeg opvoeders. Die skool of die departement kan nie genoeg opvoeders afford om meer klasse in daai spesifieke graad in te hê nie. So nou is dit 'n matter van daar is byvoorbeeld nou net twee opvoeders, maar daar is soos amper 90 leerders vir die graad. En nou moet daai 90 leerders nou tussen daai twee opvoeders opgesplit word. So dit is so 'n geval by ons op die oomblik, ongelukkig. Maar ons het sterk onderwysers wat werk met die leerders. Gesoute onderwysers wat werk met die leerders. En ons het selfs assistent een of twee wat help in die grade in. So dit is nie te sê dat omdat daai klas nou 40 plus kinders in het, dat daai kinders gaan nou nie genoegsame individuele aandag kry nie.